Goeiemôre gemeente. Ek groet julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Weer is baie welkom by vanoggend se erediens. Ek hoop regtig waar dat dit vir ons elkeen tot baie groot seën sal wees. Nou ja, dit lyk vir my of daar daarom 'n bietjie lig in die tonnel is met al hierdie inperkings en ons hoop en bid regtig dat dit binnekort iets van die verlede gaan wees. Maar ons hoop en bid ook dat God sy doel met hierdie virus in ons lewens, in ons land en in die wêreld bereik het. Nou in ons reeks oor die werk van die Heilige Gees in ons lewens, gaan ons vandag vir oudlaas fokus op geestelike groei en die vraag beantwoord: hoe weet ek dat die Heilige Gees besig is in my lewe? Hoe weet ek dat ek besig is om geestelik te groei? Maar kom ons begin hierdie diens in die naam van die Here. Here, ons wil bid dat die woord en Gees ons gedagtes vanoggend gevange sal hou, maar bovenal dat deur die woord en Gees ons lewens sal verander, want U sê dat die woord is skerper as 'n tweesnydende swaard en dit dring deur tot ons diepste hartsgeheime. Here, doen dit ook vanoggend asseblief in ons lewens, want ons bid dit in die naam van Jesus die Here. Amen. Ek weet nie van watter soort flieks jy alles hou nie, maar een van die genres waarvan ek nie baie hou nie is die sci-fi flieks. Nou, julle sal agterkom dat ek nie 'n groot fan van Star Trek is nie. Maar een van die temas wat my nogal fascineer met hierdie sci-fi flieks en wat in heelwat van hierdie flieks voorkom, is hierdie buiteruimtelike wesens wat dan in die liggame van die mense op aarde intrek. En van buite lyk hulle soos hierdie gewone, normale aardse mense, maar van binne af is hulle gevul met hierdie aliens. Die rede hoekom dit my so fascineer is omdat dit so 'n goeie beeld eintlik is van ons as gelowiges. So as ek die vraag vra, hoe weet ek of die Heilige Gees in my werk, hoe weet ek of die Heilige Gees besig is om my geestelik te laat groei, dan is die eerste antwoord, omdat ek 'n nuwe natuur het onder beheer van die Heilige Gees. Wanneer hierdie buiteruimtelike wesens intrek neem in hierdie gewone menslike liggame, dan lyk hulle heel normaal van buite af, maar van binne af is hulle nie meer normaal nie. Van binne af is hulle gevul met hierdie aliens wat hulle hele lewe, hulle optrede, hulle hele menswees beheer. En soos dit met ons as gelowiges ook, ons het 'n totaal nuwe natuur gekry met die wedergeboorte. Dis wat Jesus in Johannes 3 vers 5 sê. Dit verseker jou, as iemand nie uit water en die Gees gebore word nie, kan hy in die koninkryk van God nie kom nie. Ons as gelowiges is nuut gemaak deur die Heilige Gees. Ons is weergebore laat word as nuwe mense wat aan God behoort. Ons is nie maar net anders nie, ons is totaal en al van binne af nuut gemaak. Ons is gevul met 'n nuwe goddelike natuur. Dit is wat Petrus skryf in 2 Petrus 1 vers 3 tot 4. Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en om te dien. Hy het vir ons die kosbaarste en allergrootste gawes geskenk wat hy beloof het, en ons het deel gekry aan die goddelike natuur. En daarom kan Paulus skryf in Galasiërs 2 vers 20, en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. En hy bevestig dit in Romeine 8 vers 9, die Gees van God woon in julle. As iemand die Gees van Christus nie het nie, behoort hy nie aan Christus nie. Die Gees van God het vir ons 'n totaal nuwe natuur kom gee, 'n goddelike natuur. Daarom is ons eintlik soos hierdie vreemde wesens wat van 'n ander planeet afkom. Want ons is eintlik van 'n ander planeet. Ons is van die nuwe wêreld. Ons is van God se wêreld. Ons is van die koninkryk van God. Petrus beskryf dit so in 1 Petrus 2 vers 11 as hy sê: geliefdes, in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. In hierdie wêreld, maar nie van die wêreld. So hoe weet ek of ek besig is om geestelik te groei? Die antwoord is omdat ek 'n nuwe gedrag het onder beheer van die Heilige Gees. In die sci-fi flieks is daar altyd hierdie oomblik wanneer die gewone aardse mense begin besef dat hierdie ouens wat tussen ons beweeg nie eintlik van ons is nie. Hulle begin lontryk want hierdie mense se optrede gee hulle dikwels weg. Of iets wat hulle gesê het ontmasker hulle, en dan begin die gevegte tussen hierdie gewone mense en hierdie buitenruimtelike mense, want hulle kan nie saam op een planeet woon nie. So wat is hierdie optredes wat ons as gelowiges ontmasker
dat ons in hierdie wêreld is, maar nie van die wêreld nie. Dat ons eintlik kinders van God is, dat ons lewens deur die Gees van God beheer word. Dis wanneer ons gedrag en optrede totaal anderster is as die gewone aanvaarbare standaarde van die wêreld. Wanneer ons optrede, ons woorde, totaal teen die grein van die deursnee wêreldse mense ingaan. En dit is die resultaat van God se werk in ons lewens. Telke male wanneer die Bybel ons oproep om as gelowige mense te lewe, dan sê hy, dit is op grond van dit wat God in ons lewens gedoen het. Romeine 12 vers 1 sê, en nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Op grond van dit wat ek julle vertel het in die vorige 11 hoofstukke, wat God in julle lewens gedoen het. So skryf hy dan ook in die Kolossense 3 vers 1 en vers 12. Hy sê in hoofstuk 3 vers 1, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is. Vers 12. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het, en daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. En dis wat ons as gelowiges so anders maak, omdat God se werk in ons lewens sigbaar word, omdat die beheer van die Heilige Gees oor ons lewens uitkom in ons alledaagse optrede. So, hoe lyk 'n gelowige se lewe wat anders is as die van die wêreld? Wel, daar is 'n klomp goeders wat 'n mens sou kon noem, maar kom ons begin by 'n paar. Eerstens, gelowiges het 'n sonde besef. Dawid skryf daarvan in Psalm 51 vers 5 tot 6. Hy sê, ja, my oortredinge ken ek en van my sondes bly ek altyd bewus. Teen U alleen het ek gesondig en ek gedoen wat verkeerd is in U oë. Gewone wêreldse mense probeer altyd ander mense blameer vir hulle eie oortredinge en tekortkominge. Hulle probeer altyd die skuld afskuif op ander mense en omstandighede rondom hulle. Maar gelowiges, onder leiding van die Gees, herken hulle eie sondes, herken hulle eie gebreke en weet dat hulle skuldig staan voor God. So, hoe weet ek wat is my sondes? Wel, 'n mens kan doodgewoon die 10 gebooie as 'n vertrekpunt vat en al die ander gedeeltes in die skrif wat vir ons wys wat God se wil vir ons lewens is, hoe hy wil hê dat ons moet optree. In die Heidelbergse Katekismes word die 10 gebooie byvoorbeeld uiteengesit van nie net wat jy nie mag doen nie, maar ook wat jy moet doen. So vra die Heidelbergse Katekismes byvoorbeeld, wat eis God in die 5de gebod? Dan sê hy, onder andere, nie net dat jy jou vader en moeder moet eer nie, maar ook moet ek met hulle gebreke geduld hê, omdat God ons deur hulle wil regeer. En dan vra hy, wat eis God in die 6de gebod, wat gaan oor doodslag? Dan sê hy, ek mag nie self en ook nie deur iemand anders my naaste onteer, haat, beledig of doodmaak nie. Ek mag dit nie met my gedagtes, woorde of gebare doen nie, en nog minder met die daad. Ek moet alle wraaksug laat vaar. Ek mag ook myself nie kwaad aandoen of moedswillig in gevaar begewe nie. En dan vra hy, praat hierdie gebod net van doodmaak? Dan antwoord hy, deur doodmaak te verbied, leer God ons dat hy die wortel daarvan, soos afguns, haat, woede en wraaklus verafskie. Dit is alles vir hom heimlike moord. En so gaan die Heidelbergse Katekismes aan oor al die 10 gebooie, nie net oor dit wat ek nie mag doen nie, maar ook dit wat ek moet doen as gelowige wat beheer word deur die Heilige Gees. In die wet van die Here kan ek my sondes herken. En dis net gelowiges wat hulle sondes herken. Maar dit is ook net gelowiges wat hulle sondes bely. In Johannes 1 vers 9 sê, maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Baie keer word hierdie teks misbruik as 'n teks van een van die stappe wat jy moet doen om tot bekering te kom en gered te word. Maar hierdie teks is aan gelowiges geskrywe. Gelowiges wat met die sonde worstel, gelowiges wat ergens langs die pad dikwels maar faal onder die druk van die sonde, en wat hulle sondes besef, en wat na God toe kom, en vir die Here kom sê, Here, ek is jammer. En daarom sê Johannes, wanneer ons as gelowiges, as kinders van God, na God toe kom sê, Here, ek erken my sondes, en ek bely my sondes, dan sê Johannes, maar God is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes, en gaan hy voort en sê,
God stop nie maar nie daar nie. Hy reinig ons ook van alle ongeregtigheid. Hy gaan aan in 'n proses om ons skoon te maak van hierdie houvas wat die sondes op ons lewens gehad het. Ons moet nie net ons sondes teenoor God bely nie, maar ons moet ook ons sondes teenoor mekaar bely, want dit is deel van die proses van geestelike groei. Daarom sê Jakobus 5 vers 16, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Hierdie berou oor sondes is 'n kenmerk van gelowiges. Maar dis nie net sondebelydenis en berou wat 'n mens laat groei nie, maar ook bekering. Bekering is deel van die geestelike groei van 'n gelowige. Openbaring 2 vers 5 sê, bekeer julle en doen weer wat julle in die begin gedoen het. Dis 'n oproep aan 'n gemeente in Efese om weg te draai van dit wat verkeerd is, om 'n uitdraai te maak en terug te keer na God en dit wat God van hulle verwag. Daarom praat Paulus ook in Efesiërs 4 vers 22 tot 24 oor bekering, oor hierdie omdraai, wegdraai van die verkeerde. Hy sê, hou dan op te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur die sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Dis wat bekering is, om weg te draai van die verkeerde en terug te draai na God om te doen wat hy wil hê dat ek moet doen. En ek weet dat die Heilige Gees in my lewe besig is met geestelike groei wanneer ek ook bereid is om te vergewe. Want vergifnis is nie deel van die gewone menslike bestaan nie. Dis baie moeilik om na iemand te gaan en sê, weet jy wat, ek was verkeerd, sal jy my asseblief vergewe? Kolossense 3 vers 13 sê daarom, wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Want sê 1 Korintiërs 13 vers 5, die liefde hou immers nie boek van die kwaad nie. Gelowige mense vergewe en dit wys dat die Heilige Gees besig is om in jou lewe te werk. En gelowige mense se manier van praat is ook anderster, omdat die Heilige Gees beheer neem van jou denke en dit wat jy sê. En daarom sê Efesiërs 4 vers 29, vuil taal moet dan nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goeie kan kom. Dit is hoe gelowiges se gesprekke is. Dit is goed en opbouend, sodat hulle hoorders ten goeie kan kom. En ja, gelowiges het hierdie stryd teen die versoeking, en dis 'n stryd wat hulle telke male stry wanneer die versoeking voor hulle deur te staan kom. Daarom sê Jakobus 1 vers 12, gelukkig is die mens wat 'n versoeking standvastig bly. As hy die toets deurstaan het, sal hy as oorwinningsprys die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. En ja, gelowiges hoor nie net die woord van die Here nie, hulle leef ook in gehoorsaamheid die woord van die Here uit. Daarvan skryf Petrus in 1 Petrus 2 vers 24, dat ons vir die sonde dood is en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Jakobus 1 vers 22 sê, julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle julleself. Ek weet dat die Heilige Gees in my lewe werk wanneer ek in gehoorsaamheid aan die wil van God lewe, wanneer ek doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. En so kan ons voortgaan, 1 Korintiërs 13 oor die liefde wat geduldig is, wat vriendelik is, nie afgunstig nie, nie grootpraterig nie, verwaand nie, wat die eie belang soek nie, nie lig raak nie. En ons kan aangaan met Romeine 12 en Efesiërs 4 tot 6 en Kolossense 3 vers 4. Alles gedeeltes wat vir ons wys hoe die nuwe lewe onder leiding van die Gees lyk. En wanneer my lewe so begin lyk, dan sien ek iets van die werk van die Gees van God in my lewe, wat stadig maar seker besig is om my lewe te skaaf, om die beeld van God uit te straal. Maar ek weet ook dat die Heilige Gees in my werk, en dat ek besig is om geestelik te groei, derdens, omdat ek 'n nuwe karakter het, wat deur die Heilige Gees geskep is. Julle moet nooit dink dat geestelike groei maar net te doen het met spesifieke stappe wat ek moet volg, sodat ek dan op die ouende geestelik kan groei nie. Geestelike groei te doen met die Heilige Gees wat ons hele natuur verander het,
wat vir ons 'n nuwe karakter geskep het. En hy begin deur ons denke te verander, sodat ons iets kan besef van wie en wat ons is. Dat ons gered is, ons is gekoop deur die kosbare bloed van Jesus Christus. Ons is koningskinders, ons is erfgename van die hemel. Want as ek myself begin sien soos wat God my sien, dan begin ek ook daarvolgens optree. En nou kom Paulus in Galasiërs 5 vers 22 en wys vir ons hoe ons karakter verander het onder leiding van die Heilige Gees. Hy sê daar in Galasiërs 5 vers 22, aan die ander kant kan 'n mens duidelik sien watter mense se lewe deur die Heilige Gees beheer word. Net soos 'n boom wat baie goeie vrug oplewer, wys hierdie mense se lewe dat hulle aan God behoort. Sulke mense gee baie om verander. Hulle lewe is vol vreugde. Die vrede wat van God afkom, ken en ervaar hulle. Hulle verdra ander mense sonder om ooit lelik met hulle te wees. Hulle straal vriendelikheid en warmte uit. Daar wil ander graag in hulle teenwoordigheid wees. Hulle doen goeie dinge vir ander mense. Ander kan altyd op hulle reken, omdat hulle self deur dik en dun op God vertrou. Hulle is vol deernis en ontferming. Die Gees stel hulle in staat om hulself goed te beheer, sodat sonde nooit hoogtyd in hulle lewe vier nie. My hele menslike natuur is verander deur die Heilige Gees en vervang met 'n goddelike natuur. En daarom het my hele karakter verander om iets te weerspieël van dit wat God in my lewe verander het. En as 'n mens vra, hoe weet ek dat die Heilige Gees in my werk en dat ek besig is om geestelik te groei, dan is die 4de antwoord, omdat my siening van sonde verander het. Wanneer die Heilige Gees jou denke verander het, wanneer die Heilige Gees jou karakter verander het, maak dit dat jy nie meer primêr fokus op die sonde, oor dit wat jy nie mag doen nie, maar dat jy meer fokus op God se wil, wat jy moet doen, wat God wil hê dat jy moet doen. Dit gaan nie meer soseer daaroor dat ek uit die moeilikheid probeer bly en dat ek probeer om reg te lewe nie, maar dit gaan nou daaroor dat ek God se wil probeer onderskei en tot sy eer lewe. Daarom sê in Johannes 3 vers 6, iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien en ken hom nie. Gelowiges kan nie vrede maak met die sonde nie. Sonde hinder hulle. Hulle wil wegbeweeg van sonde en beweeg in die rigting om God se wil te doen. Hy moedig die gelowiges aan in Efesiërs 5 vers 10, vra julle gedurig af of iets vir die Here aanneemlik is. Probeer te weet te kom wat die Here wil hê dat julle moet doen. En doen dit dan. Leef dan daarvolgens. Want sy in 1 Korintiërs 10 vers 31, of julle eet of julle drink of wat julle ook al doen, doen alles tot eer van God. Dis hoe gelowiges uitkyk op die lewe verander het, dat hy soek na die wil van God om dit te doen, om te lewe tot eer van God. Maar dis 'n proses. Dis nie iets wat oornag net gebeur nie, want in hierdie proses wat die Heilige Gees ons nuut maak en vernuwe, is daar die Satan wat ook lê en loer se brullende leeu om ons te verskeer. Want hy mors nie sy tyd met ongelowiges nie, die het hy al reeds. Daarom spits hy hom toe op die gelowiges om hulle tot struikeling en tot val te bring. Maar sê Galasiërs 5 ook, daar is hierdie stryd tussen die gees en die vlees in ons lewens, die ou sondige natuur wat net nie wil doodgaan nie, en wat gedurig beheer wil terugneem van die Heilige Gees, en die Heilige Gees wat ons lewe beheer om tot eer van God te lewe. En hierdie stryd ervaar ons gedurig in ons lewens, maar ons weet ook dat ons meer as oorwinnaars is deur Christus wat vir ons krag gee. Ons as gelowiges moet besef dat ons onder konstruksie is. Dat die Heilige Gees stadig maar seker besig is om ons te vorm en te skaaf sodat die beeld van God al hoe duideliker in ons lewens sigbaar kan word, sodat met die wederkoms van Christus ons onberispelik voor hom kan staan. En daarin is die Heilige Gees met ons op pad. Ruth Graham, dit is Billy Graham se vrou, sy graf is in Charlotte, North Carolina in Amerika. En op haar grafsteen staan die volgende geskrywe: End of construction. Thank you for your patience. Wat sal op ons grafstene eendag staan?
Hoopelik sal daar op myne staan dat ek vasgehou het aan God se belofte, as hy sê, my genade is vir jou genoeg. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat jy oor en oor vir ons daaraan herinner, dat die goeie werk wat hy ons begin het, dat hy dit sal voltooi tot op die dag dat Jesus weer kom. En dat hy staan by die belofte, dat hy ons nooit sal verlaat en nooit in die steek sal laat nie. Here, selfs al struikel en val ons langs die pad, al vat ons dikwels afdraai paadjies, al sleep ons dikwels die naam deur die modder, al is ons dikwels nie goeie advertensies van die werk wat in ons lewens verrig het nie. Maar dankie Here, dat u genade vir ons genoeg is. Dankie dat u ons nie afskryf nie. Dankie dat u nie met ons opgee nie. En Here, hierop kan ons amen sê, in die naam van Jesus die Here. Amen. Gemeente, laat ons nie hoop verloor in hierdie tyd van inperking nie. Laat ons hoop gefestig hou op Jesus Christus, wat die begin en volleinder is van ons geloof. Met die wete, ook aan hierdie dinge sal daar 'n einde kom. Maar intussen, bly tuis, bly veilig en vertrou op God. Amen. Jy glimlag so breed, as jy my vriendelik groet. Jy lyk tog so selfversekerd, met die wêreld aan jou voete. Voel jy soos 'n reus, bly die lewe 'n fees. As teëspoed jou tref, dan skeel dit jou min. Dit lyk of jy dans as jy loop. Ek kon dit nooit verstaan nie, ek moes die antwoord hê, en toe hoor ek jou sê, my pa is die koning van die heelal, jy weet, en kom wat wil, ek sal dit nooit vergeet nie. Die wind kan waai,